ou vir Tuna boys, classic tune. Maar ek is ook 'n ou vir Tuna. Dis hoe kom ons saam rond gekom het hierso by Smart Fishing Charters. Hy het gesê hy gaan ons bietjie wys waar die groot tunas paar. Ons. Nou boys, die klein laaitie wat saam jou op die merry-go-round albasters gespeel het. Daai is jou maatjie. Weet jy? Diepsee visvang is jou maatjie. Ons. Daar's goeters, daar's elemente wat betrokke is. Daar's die water self. Weet jy? Die temperatuur daarvan. Wind. Daar's die diere rondom jou, seevinke, Adidas. Die soutotters. Sulke goed. Boys. Dis 'n ander vlak. 'N Ou moet wakker wees. Ons. Jy moet kalm bly onder alle omstandighede. Wat is dit vir fasheid? Spiker! Spiker sien. Potty! Pot! Fuck potty! Kom uit. Ek tune on, ek fucking tune op. Kom hier, ons kom nie. Oh, dit is pijn! Dit is zoveel pijn tot diep! Binnen mijn weefsel! Van mijn beens! Wil jullie mijn fucking kalm? Krijg! Rook iets! Krijg een sigaret! Rook iets! Wat blijf net kalm die jonge tijd! Hou stay by lane, Jonathan! Hou stay by lane! Chomp, fuck off! Rip off! Chomp! Sien jou! Dit is een klein kiekie, hoor! Klein fucking tank! Jy moet helemaal beheer kan vat oor die situasie, leierskap. Alright? Dankie! Dankie! Staan hier so as jy kan, staan so teen die gondel, as jy kan. Oh, oké. Okay. Hy wil nie nou, die tis wil nie oprol nie. Kom maar. Daar is een lekker plek, kruis, volgens hier. Ja, lekker. Just carry on. Ah, lekker. Ek was een Mickey! En dan, daar is rumors, baie mense sê, jy word naar, jy word siek. Daai is ou vrou stories. Okay. Dit fuck not some necessities word naar op 'n boot. Naar is vir babietjies met koliek. Alrite. Ons normale ouens word nie naar op 'n boot. Jy man the fuck up. Jy vat die rot en jy vang tuna. Alrite. Lekker boys, ek het jy nou ekie gekap vinnig, handlijn, gevang op een mieliefloot in een normale mieliebom, honeyfloot. Boys, that's fishing, it's easy, it's makkelijk, die ouwe, dit is lekker ontspanning. Dit is lekker, dit is rustig. Boys, dit was ons diepsee trippie, dis baie, ons het gesien, dis baie soos om met 'n vrou te praat. Tuna en tuna en tuna en tuna en tuna, tot jy ietsie het. Ons, jy kan nie die see lug opvat nie. Daar's 'n klomp elemente en diere wat betrokke is. Ou kyk na dolfyne, sagte goedjies, soos die skaapies van die see. Dis hier van die soutpan jag. Federasies, daar is
soutsterfies, oral, wat al jare moet hulle in ag neem. Hierdie seesterfies. Die seesterfie is 'n interessante dier. Opstel hulle kak verskriklik in die see. Oral kak hulle, merk hulle klap in die rotse. En daar waar hulle is, is daar is dit 'n fokkel. Hulle chonk. Hulle is chonkers. Hulle is eintlik 'n bron van irritasie die kom op die seesterfies. Wanneer jy vang, geniet dit. Amen. Wees kalm, wees in beheer. Praat, boys, nou is ons vat. Ek kan nie sien nie. Hulle het gesê, ry op die horizon. Wat a foxy horizon. Is dit... Ons het kos. Ons het dan iets te eet, ons het net fokkel blits. Dit nie tjaak om. Maar hy moet dit geniet. Wat? Mm-hmm.